Goeiedag. Gister het ek gepraat oor die waarde van die seder. In Esegiel 3 vers 1 tot 7 word daar drie dinge genoem oor die manier hoe die seder groei, waarop ons ook gerus kan let. Wie het soveel mag gehad as jy? Daar was Assirië, die seder op die Libanon. Sy pragtige takke het hulle skaduwee oor die bos gegooi. Die seder het hoog gegroei. Sy top was tussen die wolke. Die water het hom groot laat word. Die onderaardse waters het hom 'n hoë boom gemaak. Groot strome water het om hom geloop en van hom af stroompies na al die ander bome toe. Hy het hoër as al die ander bome geword. Sy takke meer en langer van al die water in die leifore. Al die voëls het in hom nes kom maak in sy takke. Onder hom het al die wilde diere hulle kleintjies in die wêreld gebring en in sy skaduwee het al die baie nasies kom woon. Hy was 'n mooi en 'n groot boom met wyd gespreide takke, want sy wortels het tot by baie water gekom. Seders groei afwaarts. 'n Seder se penwortel groei diep in die grond op soek na water en dit anker die boom. Numeri 24 vers 6 vertel ons dat Israel so sederbome by die water is. Paulus spoor ook die Efesiërs aan om in die liefde gewortel en gegrondves te wees. En in Kolossense 2 vers 6 tot 7 lees ons: aangesien julle dan Christus Jesus as Here aangeneem het, moet julle in verbondenheid met hom lewe, in hom gewortel en op hom gebou, vas in die geloof, soos julle geleer is en met dankbaarheid vervul. Soos wat die seders se wortels diep in die grond inboor om water te soek, so moet ons in Christus se liefde gewortel wees. Want daardie water laat die seders boontoe groei. Seders kan so hoog as 40 meters word. As Christene loop ons op die aarde, maar ons koppe behoort tussen die wolke, gerig op Christus te wees. Die Amerikaanse digter en skrywer J.G. Holland het op 'n keer gesê: God, give us men, tall, sun-crowned, who live above the fog. As ons diep in Christus gewortel is, kan ons hoog groei en uitstyg bo ons omstandighede, soos 'n seder met sy top in die wolke. As gelowiges wat in liefde gewortel is, sal ander mense na ons opkyk. Maar seders groei ook sywaarts. Die takke van die seder groei sywaarts en is wyd uitgesprei. Hierdie uitgespreide takke bied dikwels skuilings teen die elemente. Dit bied 'n tuiste vir die voëls en skaduwee vir die wilde diere en hulle kleintjies. Moet ons nie soos die takke van die seder uitreik na ander en hulle behoeftes nie. Kom ons bid saam. Here, laat my lewe geanker wees in U woord. Laat ek op die hemelse dinge fokus en uitreik na diegene rondom my. Amen.